ons luisteraars van Heartbeat FM en ook die kykers van YouTube, van die NG Oudtshoorn Park YouTube kanaal. Ons is weer vanoggend hier saam, rondom die woord van die Here. Kom ons sluit ons oë. O wonderlike Here, ons dankie vir die goedheid wat ons so wonderlik kan ervaar in alles wat met ons gebeur, hoe U ons dra, hoe U ons lei. Ja Here, maar veral vir dat U vir ons U seun gegee het om al ons skuld op hom te neem en vir ons 'n ewige lewe te bewerk deurdat U Here Jesus Christus U self geoffer het aan die kruis. Ons buig in diep dankbaarheid voor U. Ons wil graag in hierdie oggend ook nader aan U kom. Ons wil graag uit U woord leer en ek bid dat U deur die Heilige Gees so sal werk dat hierdie woord vir ons laat groei in ons geestelike lewe. Ons vra dit alles in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ek wil graag vanoggend lees Hebreërs 5 vanaf vers 12 tot daarby hoofstuk 6 vers 10. Die Hebreërs skrywer skryf hier vir daardie mense in die huisgemeentes in Rome, die Hebreërs, die Jode daar, hulle wat tot bekering gekom het en nou in baie moeilike omstandighede is, waar hulle vervolg word deur Nero. Die situasie was dat hulle het onder Paulus en ander tot bekering gekom. Dit was hoofsaaklik maar Jode wat uit die Joodse godsdienst van die sinagoges oorgegaan het na Paulus en ander se prediking en die Here Jesus Christus ontmoet het. Maar nou het Nero begin om al die Christene te vervolg en nou, maar die Jode is nie vervolg nie omdat hulle erkende godsdienst was en nou wou baie van hierdie mense teruggaan na die Joodse godsdienst. En nou skryf die Hebreërs skrywer vir hierdie mense hierdie volgende. Die hele boek Hebreërs is dit wat hy vir hulle sê. Hebreërs 5 vers 12, hoewel julle teen hierdie tyd self reeds onderrig behoort te gee, het julle weer nodig dat iemand julle in die grondwaarhede van die woorde van God moet onderrig. 'n Mens moet julle met melk voed en nie met vaste kos nie. Iemand wat nog van melk lewe, kan nie saampraat oor wat reg en verkeerd is nie, want hy is nog 'n kind. Vaste kos is vir volwassenes, vir mense wat oor insig beskik en wat deur ervaring geoefen is om tussen goed en kwaad te onderskei. Laat ons dan nie stil staan by die eerste dinge wat aangaande Christus verkondig word nie, maar verder gaan na die volle inhoud van die boodskap. Ons wil nie opnuut die fundament lê deur te praat oor die bekering uit 'n leefwyse wat tot die dood lei nie, of oor geloof in God, die leer van die doop en die handoplegging, die opstanding van die dode en die ewige oordeel nie. Ons sal dus verder gaan as God dit toelaat. Wanneer mense eenmaal deur God verlig is,
die hemelse gawe ontvang en deel gekry het aan die Heilige Gees, die goeie woord van God leer ken het, en die kragte van die toekomstige wêreld ondervind het, en dan nogtans afvallig geword het, is dit onmoontlik om hulle weer tot bekering te bring. In hulle self kruisig hulle immers weer die Seun van God, en maak hulle hom in die openbaar tot 'n bespotting. Dit is soos met die grond wat die reën indrink, wat dikwels daarop val. As dit bruikbare gewasse voortbring vir die wat dit bewerk, word dit deur God geseën. Maar as dit doringstruike en distels oplewer, is dit waardeloos en is die tyd naby dat God dit vervloek. Die uiteinde daarvan is vuur. Maar, geliefdes, al praat ons in hierdie trant, is ons julle oortuig van beter, dat julle gered sal word. God is nie onregverdig nie, hy sal julle werk nie vergeet nie, en ook nie die liefde wat julle vir sy naam betoon het, deurdat julle medegelowiges gedien het, en nog dien. Tot sover lees ons saam. Die vraag wat ek vanoggend vir jou wil vra is, beleef jy die volle boodskap van God? Die Hebreërskrywer skryf nou vir hierdie mense en omdat hulle besig is om terug te gaan na die Joodse godsdienst, sê hy vir hulle, maar julle is goed onderrig, julle weet alles wat Christus vir julle gedoen het. Die grondwaarhede, julle fundament is vasgelê. Wat is dit nou dat maak dat julle wil teruggaan na die Joodse godsdienst toe, na die ou wettiese godsdienst, waaruit Jesus julle verlos het? Hoe is dit nou? Gaan julle dan nou terug na die ou dinge? Julle is, sê hy hier, soos geestelike babas. Nou die grondwaarhede, die fundament waarop julle geloof berus, hoe kan julle dit nou een kant toeskuif? Hy verwys ook hier dan dat as ons na onsself dink vandag, dat mense het lui geword om regtig te dink, om regtig goed te internaliseer. Ons leef vandag in hierdie tyd met kunsmatige intelligensie, ChatGPT, en hierdie dinge doen alles vir 'n mens. Ons hoef nie meer te dink nie. Ons vra maar net vir ChatGPT en hy gee vir ons vinnige antwoord, maar ons internaliseer dit nie. Oor 'n week het ek dit weer vergeet. So ons leef in 'n tyd waar mense nie meer werklik erns maak met wat hulle leer nie, met wat hulle mee besig is nie. So ons breins het lui geword. En dis die probleem hier. Hierdie mense het die grondwaarhede geleer, maar nou blyk dit as hulle dit so maklik opgee, dat dit nooit geïnternaliseer is nie. En daarom sê hy vir hulle, julle is nog soos babas, wat nie vaste kos kan eet nie. Julle bly maar net by die melk. Vers 14 sê hy, vaste kos is vir volwassenes, vir mense wat oor insig beskik. En dan, wat baie belangrik is, en wat deur ervaring geoefen is, om tussen goed en kwaad te onderskei. Dit help nie, ek ken die grondwaarhede,
maar daar is nie, ek het dit nie ervaar nie. En daarom kom vers 1 van Hebreërs 6, wat ek wil onderstreep. Laat ons dan nie stil staan by die eerste dinge wat aangaande Christus verkondig is nie, maar verder gaan na die volle inhoud van die boodskap. Jy kan nie net by die fondament is belangrik, maar daarop moet gebou word. Anderste bly jy 'n baba in die geloof. My vraag is, wil jy regtig 'n groot mens word in die geloof? Wil jy regtig die volheid van God se boodskap beleef? Die grondwaarhede sê hy hier is dit. Die fondament sê ons wil op nie die fondament lê deur te praat oor die bekering uit 'n leefwyse wat tot die dood lei, of oor geloof van God. Natuurlik is dit belangrik. Natuurlik is dit belangrik dat ek met my bekering, met ander woorde, bekering hierso het twee betekenisse. Dit is soos 'n U-draai. Ek draai om van die pad wat ek geloop het. Dis 'n direkte omdraai. En in die tweede plek, die Griekse woord is metanoia, en dit beteken jou denke moet vernuwe word. Dis iets wat elke dag moet gebeur in jou lewe. Elke keer wanneer ek agterkom, ek is weer op 'n sypaadjie, moet ek omdraai. En dan moet my denke vernuwe word. En hierdie proses om my denke te vernuwe, is 'n proses wat lewenslank aanhou. Met ander woorde, dit moet elke dag in my lewe gebeur. Anders bly ek 'n baba. Maar nou kom sê die Hebreërs skrywer 'n ding wat oor die eeue al mense vasgegryp het, en hoe moet ons dit verstaan wanneer hy sê wanneer iemand eenmaal deur God verlig is, die hemelse gawe ontvang en deel gekry het aan die Heilige Gees, die goeie woord van God leer ken en die kragte van die toekomstige wêreld ondervind het, en dan nogtans afvallig geword het, is dit onmoontlik om hulle weer tot bekering te bring. Dis 'n moeilike ding hierdie, want in die res van die Bybel kry ons dit oor en oor, dat wanneer ek in Jesus Christus is, wanneer ek hom aanvaar het as my verlosser, wanneer ek met ander woorde gered is, kan ek verseker wees dat ek die ewige lewe het. En nou kom hierdie skrywer en sê hierdie ding, as jy afvallig geword het, kom ons sê, is daar eintlik nie 'n kans vir 'n tweede bekering nie. Hoe moet ons dit verstaan? Kom sê hy dan hierso dat 'n mens kan nie geloofsekerheid hê nie. Dat jy nog maar altyd weer moet kyk, en ons weet almal, ons val elke dag in verskillende sondes, kan ek dan nooit regtig seker wees nie. Dit kan tog nie waar wees nie. Daar's soveel ander skrifte wat duidelik dit sê. 1 Johannes 5 vers 12 en 13. As julle die seun het, het julle die lewe. As julle die seun nie het, het julle nie die lewe nie. Hierdie skrywe ek vir julle sodat julle seker kan weet dat julle die ewige lewe het. Hoe moet ons dan hierdie verstaan? En dit mense baie besig gehou, en daar's verskillende
sieninge hieroor. Een van die sieninge is dat dit gaan hier oor mense wat nie regtig tot bekering gekom het nie. En hulle was nog nooit regtig Christene nie, en daarom is daar nie vir hulle omdraai kans nie. Maar dit maak nie heeltemal sin nie, want hy sê tog hierso, hierdie mense is deur God verlig, het die hemelse gawe ontvang, het die kragte van God beleef. Hoe kan dit dan wees? Dan wonder 'n mens, hoe moet ons dit dan verstaan? Nou, as hy sê hierso dat hulle is eenmaal deur God verlig, dit is daardie dag wanneer God daai lig in my hart aansteek, dat ek besef wie hy is. Die hemelse gawe ontvang het? Ja, die hemelse gawe is die gawe van die ewige lewe, die gawe van geloof, soos Efesiërs 2 sê, geloof is 'n gawe van God. Hy het dit vir my gegee, en ek het deel gekry aan die Heilige Gees. As dit dan nou alles gebeur het, en ek word afvallig, dan kan ek nooit weer terugkom nie. Ek het self baie geworstel met hierdie gedeelte. Maar vir my het daar nou lig opgegaan, toe ek hier 'n fyn woordspeling raak gelees het in die Grieks. Vers 1 sê, laat ons nie stilstaan by die eerste dinge wat aan Christus verkondig word nie. Nou daar word die woord gebruik, hierdie eerste dinge en die woord van God, daar word die woord logos gebruik in die Grieks. Hier in vers 5, waar staan die goeie woord van God leer ken het, word die woord rhema gebruik. Nou logos beteken woord, maar logos is, kom ons sê, die woord soos hy daar staan. Ek kan die Bybel oopmaak, ek lees wat daar staan, dis die woorde van God wat daar staan, dis die logos. Maar weet jy wat, hier staan in vers 5, die goeie woord van God leer ken het. Die ou vertaling het gesê daar, wat die goeie woord van God gesmaak het. Nou daar sit, hier word die woord rhema gebruik. En ek kan met my verstand vat, en ek kan hierdie teksverse uit my kop uit leer, die logos lere ken, maar dit beteken nie ek het dit gesmaak nie. Dit het nie vir my rhema woord geword nie. Dit het nie in my siel ingeboor nie. Jy kan vanoggend na my sit en luister, en jy kan aan die einde jou oordeel maak oor hierdie boodskap, en ons kan 'n rustige, logiese gesprek daaroor maak. Jy kan sê, maar hierdie goed wat ek gesê het, voel nie vir jou reg nie, en ons kan debatteer daaroor, maar dan bly dit logos. Dit is soos ons maak, en hier wys die Hebreërs skrywer, as hy sê dat die leer van die doop en handoplegging, ek het al ek wil amper sê duisende debatte gehoor oor die doop. Die een sê so, die ander sê so, en elkeen het 'n ander mening daaroor, en ons kan debatteer, maar weet jy wat? Dit help ons niks om nader aan die Here te kom nie. Elke mens het 'n perspektief, God het sy eie perspektief, en ons moet tog nou nie, en Paulus
op 'n ander plek sê, dis dwaas om te redeneer oor sekere punte wat ons mee verskil. Want weet jy wat, Satan hou ons so daarmee besig. Ons kan heerlike gesprekke hê, heerlike debatte. Maar al hierdie debatte maak die logos nie rema nie. Rema is wanneer daardie woord in jou hart inspreek. Ek is seker die meeste van u het dit beleef. Jy lees 'n gedeelte en skielik weet jy net, hierdie woord praat hier in my hart. Dan is dit die logos wat rema geword het. En dit is die verskil. En as ek nou dit beleef het, en ek het hierdie dieper verhouding met die Here, en ek sou dan nogtans afvallig word. Nadat die Here so in my lewe gewerk het, nogtans gaan en teen hom draai. En dit laat mens dink aan die sonde teen die Heilige Gees. Daar's verskillende menings daaroor, party kommentare sê, dit gaan hier oor die sonde teen die Heilige Gees, dit mag wees, maar wat ons hieruit verstaan is dit, en dis 'n waarskuwing vir ons. As my omgang met die woord van die Here net 'n verstandelike ding bly, en dit werk nie in my hart in nie, en dit verander my nie. As ek God se woord gelees het, en ek stap weg, en dit het niks aan my binnekant verander nie, dan het ek niks waarop ek kan staat maak nie. En daarom gebruik hy hierdie metafoor hierso, waar hy sê in vers 7 en 8, dit is soos met die grond wat die reën indruk, wat dikwels daarop val. As ek die woord van die Here lees, is dit soos reën wat op die dorre aarde van my hart val, en dit gaan in. Maar, dan sê hy, as dit bruikbare gewasse voortbring, vir die wat dit bewerk, word dit deur God geseën. Daar gaan 'n reaksie by my wees. Daar moet 'n reaksie by my wees, wanneer ek God se woord indrink. Dit kan nie sonder reaksie wees nie, en dit sal God seën. Maar nou sê vers 8, maar as dit doringstruike en distels oplewer, is dit waardeloos, en is die tyd naby dat God dit vervloek. Die einde daarvan is die vuur. So, as ek al hierdie dinge van God ontvang, en hy werk in my, maar dis net doringstruike en distels wat dit oplewer. Sê hy hier, gaan daar op die punt kom dat God dit vervloek. So, die kern gaan hier daaroor, dat dit hang af wat God se woord, ek kan onder God se woord leef, ek kan jare in die kerk wees, ek kan die beste debatteerder wees oor sekere sake in die skrif, maar as dit nie indring, en dit bring, soos vers 7 hier sê, dit bring nie bruikbare gewasse voort nie, dan is dit, dan het dit nie verander nie.
En dit is wat bedoel word dan, as ek ten spyte van alles wat dit in my lewe, God in my lewe ingebring het, en dit bring nie, soos hy hier sê, bruikbare gewasse voort nie, dan is dit te vergeefs. En dit maak ook sin wanneer ons hoor wat Jesus in Matteus 7 vanaf vers 21 sê. Ek wil dit ook net lees. Matteus 7 vers 21 tot 23. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Luister nou nooit, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Net die wat my wil doen, met ander woorde in terme van Hebreërs 6, wat bruikbare gewasse voortbring. Baie sal in daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons dan nie in u naam gepreek nie. Ek kon die wonderlikste preke gepreek het. Deur u naam duivels uitgedryf het. Ek kon tot dit gedoen het. En deur u naam baie wonders gedoen het. Here, ek het dan so baie, want baie gebruik die Bybel so vir hulle eie sensasie om en ek kan die wonderlikste goed doen, ek kan die wonderlikste preke lewer, maar as dit nie, as daai reën in my hart ingaan en bring nie bruikbare gewasse voort nie, help het nie. Daarom sê die Here dan daar in vers 23, dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. So dit voel vir my, vanoggend wil die Here vir ons baie duidelik vra. Soos hy dit in vers 1 staan, sê, maar verder gaan na die volle inhoud van die boodskap. Die volle inhoud hier is daai reën wat ek indrink as die woord van God op my val, dat dit ingaan en dit bring lewe voort, dat daar bruikbare gewasse uit my lewe sal kom. En dan in vers 9 en 10 kom die Hebreërs skrywer dan en hy sê vir hulle, maar geliefdes, al praat ons in hierdie trant, is ons oor julle oortuig van beter, dat julle gered sal word. Hoekom? God is nie onregverdig nie. Hy sal julle werk nie vergeet nie, en ook nie die liefde wat julle vir sy naam beloon het, deurdat julle medegelowiges gedien het, en nog dien nie. Dis die bruikbare gewasse wat voorkom. En ek wil in hierdie onderstreep in hierdie sin, die liefde. Liefde is die uitvloeisel wanneer God in jou hart werk. Liefde natuurlik eerstens teenoor God, dat jy God uit jou hart uit lief het. En tweedens, jou medegelowiges, in die oorspronklike taal en die ou vertaling het dit ook so vertaal, staan daar heiliges. Dat jy die heiliges dien. Met ander woorde, die mense wat afgesonder is vir die Here, moet jy 'n diensknegt gestalte hê. So baie keer vra ons dat ons ander ons moet dien. Wat doen dit vir my is vandag
as ek besluit, gaan ek kerk toe of nie, dan besluit ek, wat doen dit vir my? Vanoggend, die boodskap word uitgesaai, kom ek sit lekker in my huis voor die TV en ek kyk die boodskap, wat doen dit vir my? Bruikbare gewasse is nie wat doen dit vir my nie, maar wat doen dit vir my medegelowiges? Hoe dien ek my medegelowiges? Dis waaroor dit gaan. Dit is die vrug wat daar behoort te wees. Dis die vrug wat daar kom as ek na die volle inhoud van God se boodskap gaan. Dit is wat jy beleef, nie net weet nie. Daarom vra ek weer vir jou, beleef jy die volheid van God se boodskap? Amen. O Here, ons kom vanoggend en staan voor U en wil ons harte voor U oopmaak. Ons sit ons harte voor U, sodat die reën van U woord in ons harte kan insink. Ons wil die volle boodskap wat U vir ons gee verstaan. Werk in ons harte, Here. Werk in ons harte, sodat daar bruikbare gewasse sal voortkom, wat U sal verheerlik. Ons vra dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.